Goeiedag en baie welkom hier by ons virtuele diens. Ek het vir ons Red gevra teen die tyd dat hierdie boodskap op video YouTube beskikbaar is, is dit ader die aand net voor of op die dag van Vadersdag. Toe vraag ek vir ons om 'n bietjie na my kantoor te kom, ek was so half die idee skep dat die vaderfigure in die gemeente 'n slag by my kom koffie drink en dat ons sommer gesels oor die wonder van die gawe wat die Here vir ons gee, om in 'n kind en 'n jong mens se lewe, selfs ander, positiewe en 'n wonderlike bydrae te lewer. So, kry vir jou 'n koppie koffie, kom sit hier by my, ek gaan vir jou lees uit 1 Samuel, en eers oor die konings praat, en oor die regering praat, vergewe my daai stukkie, en dan 'n bietjie oor vader wees. Maar kom ons bid net eers saam. Heer ons God, dankie dat U vir ons die geleentheid gee om die evangelie met mekaar te kan deel. Ek weer erken, Here, dat ek letterlik duisende en duisende mense ken wat ek nie sou geken het, was dit nie vir U woord nie, Here. U woord bring ons by mekaar, die lees daarvan, die ondersoek daarvan, die verwondering daarvan en die verwondering in U stories en in die liefde vir ons. En dit maak ons ook, Here, die feit dat ons deur U, Jesus, gered is, maak ons deel van miljoene mense reg oor die wêreld, wat ons enig eers in die hemel sal ontmoet. Maar is ons familie, U het ons by mekaar gemaak, Here, oor alle grense heen. Dankie vir U voorreg. En nou, Here, as ons weer die woord lees in hierdie ou verhaal, Heilige Gees, kom maak dit vir ons waar, nuut, soos wat net U kan in Jesus naam. Dus jylle sal onthou, is ons bezig om so 'n bietjie deur die Ou Testament te lees vir die oggenddienste en ook vir die virtuele diens. En ons is nou deur die woestynskool van Moses en ons is by die inname in Josua van Jerusalem en toe Rigters en Elmrie het ons verlede Sondag 'n bietjie teruggevat Deuteronomium toe oor die hele idee van die hoop wat gebring word deur die stories en herinnering te hou van wie God is. Toe beweeg ons aan, ons het bietjie by Rut verby gegaan, en ons is in 1 Samuel. En vriende, as jy Israëlse geskiedenis ken, dan sê jy weet, dit wat hier staan in 1 Samuel, val hier in hoofstuk 8, dat ek nou vir jou lees, is 'n groot skuif in die geskiedenis van Israël. Hier gebeur regtig aardskuddende goed, wat die toekoms van die toe Israël in die geskiedenis van Israël in die Bybel bepaal. So ek lees vir jou rustig, deur hoofstuk 8 van 1 Samuel, dis 'n hele stukkie, maar lees dit rustig saam, want jy moet die hele storie hoor. Dan sê jy agterkom, hoekom ek dink dis hartskuddend. 1 Samuel 8 van vers 1. Toe Samuel oud geword het, hy sy seuns as leiers oor Israel aangestel. Die oudste se naam was Joël en die tweede Abia. Hulle was leiers in Beersheba. Maar Samuel se seuns was nie soos hy nie. Hulle het hulle verryk in kosse van ander, het omkoopgeskenke aangeneem en die regspraak verdraai. Al die leiers van Israël het by mekaar gekom en na Samuel toe in Rama gegaan. Hulle het vir hom gesê, kyk, jy het oud geword, die kinders is nie soos jy nie, stel nou liewer 'n koning oor ons aan om te regeer, soos dit by al die ander nasies is. Maar vir Samuel was dit verkeerd, omdat hulle gesê het, gee toch vir ons 'n koning oor ons om te regeer. Samuel het tot die Here gebid, en die Here het vir hom gesê, gee toe aan die versoek van die volk, en alles wat hulle jou vra. Hulle het jou nie verwerp nie, hulle het my verwerp as koning oor hulle. Hulle het nou ook met jou gemaak, soos wat hulle my gedoen het, sedert ek uit Egipte laat trek het, tot nou toe. Hulle het my verlaat, en ander gode gedien. Geen maar toe aan die versoek, stel die saak net baie duidelik aan hulle. Sê vir hulle, wat die reg van die koning is, wat oor hulle sal regeer. Saam met al die woorde van die Here, oorgedra aan die volk, wat hom as koning gevra het, vir 'n koning gevra het. Hy het gesê, dit sal die reg wees van die koning, wat oor hulle regeer. Julle seuns sal hy vat en party by sy wa en perdryters aanstel. Party om voor sy wa uit te loop. Party sal hy aanstel as bevelvoeders oor afdelings en onderafdelings van sy leer. Party van sy lande
Partij om sy lande te ploeg en sy oesen te saam. Partij om sy kruistuig en uitrusting vir sy strijdwaans te maak. Julle dogters sal hy vat vir hom om vir hom salf te meng, om vir hom te kook en te bak. Julle beste lande, wingerde, olyfbore sal hy vat en aan sy ambtenare gee. Van julle saai grond en wingerde, sy opbrengs, sal hy tiende vat en aan sy beleidspersoneel en sy ambtenare gee. Julle beste slawe, slavinne en jongmanne, julle donkies sal hy vat vir sy werk gebruik. Van julle kleinvee sal hy tiende vat en julle sal self sy slawe wees. Daardie dag sal julle om hulp roep van wie julle koning wat julle verkies het, maar dan sal die Here julle nie antwoord neem. Maar die volk het geweier om na Samuel te luister, hulle vir hom gesê, nee, daar moet toch een koning oor ons wees. Ons wil ook soos al die andere nasies wees. Ons koning moet oor ons regeer, hy moet ons lei en hy moet ons oorloof voer. Samuel het na die woorde van die volk geluister en het vir die Here vertel. Toe sê die Here vir Samuel, gee toe aan hulle versoek, stel een koning oor hulle aan, en Samuel het vir die manne van Israel gesê, gaan julle nou allemaal huis toe. Dit is my die mooiste versie, en die hele ding is dat Samuel op jou en sê, ga nou huis toe, ek sal dan nou maar doen wat julle sê, sê die Here. Vrienden, net weer een recap. Met andere woorde wat nou hier gebeur is regtig een groot verskuiving in die geskiedenis van Oud-Israel. Tot dusver het ons net die story gevolg hoe die Here hierdie volk by mekaar gemaak het rondom sy liefde vir Abraham en sy beloftes aan Abraham, Isaac en Jakob. En dan beland hulle in Egypte en die Here haal hulle daar uit en ons het begin hierdie jaar by die woestynskool. Wat Moses hulle als geleer het, sodat hulle die beloofde land kan beleef. So trek hulle in saam met Josua, hulle het moeilikheid, en elke nou en dan stuur die Here vir hulle rigter om te herinner dat hy hulle God is en hulle redder is en hulle weer na te bring aan sy genade. So het hulle die opdrag om sy leiding, die Here se leiding te volg. Hy beloof, hy sal met hulle praat deur profete soos Samuel en hulle regspraak sal goed uitkom, maar hulle moet net elke familie, elke gesin, elke clan moet getrou wees aan dit wat die Here hulle geleer het. En Elmer het verlede sonder gesê, soos in Deuteronomium 6 gevra, dat aan hulle kinders se kinders se kinders oordra. So bestaan die volk van God onder sy leiding as koning, priester, profeet, heerser. Maar nou sê die leiers, nee, dit het nie gewerk. Kyk waar is ons, ons lyk slegter as die ander volke, ons kan nie met hulle kompeteer nie, Samuel is oud, Joel en Abia is nie goed genoeg nie, so dan oor in die hele pad, dit wat die Here geleer het tot nou toe, is nie goed genoeg nie. Hulle het self besluit, 'n koning wil hulle hê. Hulle wil wees soos die ander. Vriende, jy hoor nou by my, dit is regtig vir die Here 'n belediging om te dink dat hy 'n volk uitkies, om hulle juist te wys, die volke rondom hulle te wys, dit was die bedoeling van die Here. Hoe dit lyk as 'n volk God as koning het, die regverdige heerser, wat hulle lief het en hulle beskerm, sodat ander volk eerder soos hulle wil wees. Nou sê hulle, nee, ons wil soos hulle wees. Geef vir ons 'n koning. Nou, jy het gesien, Samuel is geweldig ontsteld, God is ook ontsteld, en dan sê die Here, geef hulle hulle afgod van hulle hart. Ach, ek weet nie, ek is seker dat het allemaal om julle al gebeur, my ook al gebeur, dat die Here naderhand net sê, ach, gee toch vir tieners wat hy vra, en dan betaal jy die prijs daarvoor. Die Here is naderhand nie meer lus mee, doen klei oor jou eie afgode van jou eie hart nie. Maar dit is wat hier gebeur. Maar hy stuur hulle met 'n baie, baie streng waarskuwing, en julle het nou gesien, vers 11 tot vers 18, wat die Here deur Samuel vir hulle sê, wat het hulle gaan kos. As jy die prijs gaan lees, vriende, dan kom jy achter, hierdie is die goed wat die Here vir hulle in die woestijn geleer het, wat as hulle in sy wil leef, nooit met hulle sal gebeur nie. Hulle sal nooit slawe wees van hulle vyand, en nou sê hy, julle gaan slawe wees van die eie koning. Hulle gaan nooit hulle grond moet weggee as 'n losprys vir hulle lewe, en nou moet hulle. Hulle word nie soos die ander, en hulle word
die risico dat hulle slechter sal gaan. Waarsku die Here. Jy hier die volksleiders, dis klaar met die dinge van een kind. Dit is ou volk goed. Nie vir ons gewerk het, pas nie by ons image nie. Ons soek een koning. En dan gee die Here vir hulle een koning, en dan verwag hulle van die koning om oor hulle te regeer. Hulle verwag dat hy hulle moet lei, en hy verwag dat hy hulle oordoen namens hulle moet veg. En nou ken jy die geskiedenis, en ons gaan een bykie daarna kyk in die volgende paar weke, vriende, die hele geskiedenis van die konings van Israel is een disaster op een disaster. Daar is nie een goeie uitkomst nie, selfs David sy koningskap, wat legendarisch is, en wat ons baie hoor praat en baie na kyk, is regtig net, kies vir Engels, maar is disaster. En die volk moet die hele tyd die prys daarvoor betaal. Dit is my werk om verder te lees, my werk is om net eers hier te stop. Want ek wil heen gauw saam met my gaan, nou, en ek weet het van vinnig gesprong, maar kom saam met my. Ek stap langs die strand, praat met die Here oor die goed, en ek sê, Here, is dit moontlik dat ek, soos die volk van toe, dieselfde doen met die aangestelde leiers, waarna ek moet luister. Ek is rebels van hart, en luister nie graag na mense wat my sê wat ek moet doen en wat ek nie moet doen. En daarom hierdie geweldige worsteling met die situasie waarin ons in die land is oor die pandemie en so, en dit maak my kwaad soos ek 20 jaar laas kwaad was. En rebels soos toe ek 20 jaar laas rebels was. Maar nou loop ek en ek praat met die Here oor die goed, want dit is nie goeie geselsmateriaal vir my vriende en my vrou en my kinders. Skielik, het kom my op, ek het nie die koning aangestel nie, en hy is nie een koning nie, maar betekent is my verwagtings van die hedendaagse leiers dieselfde skeefgetrek as die van Israel. Verwag dat daar mense is wat oor my moet regeer, wat vir my sê wat reg en verkeerd is. Ek verwag dat mense groter as ek vir my moet lei op die regte pad en veral dan om my oorlog vir my te veg. En ek besef, geen wonder, dis in my belevenis daarvan disaster op disaster op disaster. Ek hoor die Here sê, erken jou eie verwagtings van die leiers wat oor jou mag het en bely die verwagtings wat jy oor hulle het waarin hulle nie gaan kan voldoen nie. Dit is nie perfekte leiers nie. Daar was nog nooit perfekte leiers. Die vraag wat ek vir myself moet vra is, met wie sal ek die leiers vergelyk? Wat sou die standaard wees wat hulle moet voldoen? Ander leiers reg oor die wêreld? Nie 'n goeie idee nie. Miskien die Ou Testamentiese konings. Dis dalk die standaard en dan kan ek nou sê of my leiers goed is of nie. Ek praat nie politiek, vriende, ek praat van wat in my hart gebeur en ek glo in jou hart ook gaan gebeur in dieselfde situasie. En ek besef net, nee, daar is nie 'n Ou Testamentiese rolmodel waarin ek die leiers kan vergelyk nie. Miskien moet ek hulle met Jesus vergelyk. Wow, dis nogal onregverdig. Want daar was net een van hom. Miskien moet Vader God as koning. Dis nogal onregverdig. Niemand sal aan daai kriteria voldoen nie. Ek het nie antwoorde nie. Ek het maar net gesê wat my gebeur het rondom hierdie skrifgedeelte en my denke en my rebellie teen leierskap. Maar toe gebeur daar 'n ander ding. Besef dat ek hierdie skrifgedeelte moet lees op Vadersdag. My vriende, hoor nou my hart. Hier is baie nader in my hart as wat my denke oor hierdendaagse leiers, die president en ministers en so aan is, of
wie jullie ook al oor die wereld is. Want die sien vader wees, is die heel belangrijkste ding in my hele leven. En ek weet, daar is baie van jullie wat hierna luister, wat precies so voel. So, ek wil rondom die skrifgedeelte ietsie sê oor vader wees. Nou wil ek sê, net vir nou, my hart is nie oor manlikheid oor die algemeen. Het is nie daar gesprek, daarover praat ons dikwels. Het gaan nie eers oor die toksiese kant van manlikheid wat ons baie keer in Suid-Afrika en rondom ons beleef nie. Daarover is enige tyd om te praat, maar as ek jou so nooi vandag, as vader begeer om hier te kom sit, is dit nie waarover ek met jou wil praat rondom die skrifgedeelte. Het gaan eers oor geslag nie. Vaderskap is nie geslag exclusief nie, net iets meer daarover. Gaan vir my oor die verwachting, en moet nou nie vir my vies wees, he. Daar is nog steeds een theologie wereldwijd, maar wat elke nou in ons land, en nogal sterk in ons land loop, wat sê dat die vader van die huis, is die koning, priester en die profeet. Die verantwoordelijkheid rus in een specifieke individu in een huishouding. Hy krijg God, en dan krijg die vader, en dan onder sy sambreel val die rest van die familie. Specifiek oor die feit dat die vader van die huis die koning van die huis is, met al die vereistes daaraan. En ek het nie besef dat ek soveel emoties daar rondom beleef, voordat ek nie met die Here hier oor begin gesels het rondom die specifieke skrifgedeelte nie. Toe kom ek sê veel wat gebeur toe my hart. Die eerste een is dat, as ek nou lees wat hier staan, en dat God hier sê, jylle verwerp my as koning, en ek gedoog, ek is die enigste koning in jylle lewe. Nou gee hy my vir hulle die koning wat hulle gevra het, en dan is dit disastrous. Daar is dan in my kop nou nie een beter woord nie, so as kies vir elke naam disastrous. En dan werk het ook nie uit nie. En het ek myself, om van die pa, of dan die vader in die huis, verwag, om die koning te wees. Dit staan nergens in die Bybel nie. Beloof, dit staan nie in die Bybel, dat die pa of die vader die koning van die huis is. Dit staan nie daar nie, dit staan met jy vir my kom wees, as ek voor hierdie camera weer kom verskoning vraag. Maar die eerste ding wat my opkom is, in die land waarin ons woon, kom ek praat nie van die wereld, ek praat nie van die land waar ek woon, wat ek ken, my mens, my omgeving, is om te sê dat die pa of die vader die koning van die huishouding is, is in die eerste plek totaal onrealistisch. Totaal. Vooral as die vader figuur gesien word as exclusief manlik. Nie in ons land nie, vriende. As die huishoudings sonder vooral een manlike vader figuur, dan ook koningloos sou wees, dan is 80% van die huishoudings in hierdie land leierloos. Dit is nie een realistische stikkie theologie in die land waar ons leef nie. Dit is een onrealistische verwachting ook van die manier waarop sekere persoon in een huishouding moet optree in vergelijking en dan beter as die rest. Die tweede ding, ek sê eerst, dit is onrealistische verwachtings in die omstandighede waarin ons leef. Die tweede ding, dit is redig onrechtvaardig. Ek sê weer, vader wees, is redig die belangrijkste in my leven, en ek ken baie mense, baie mans, wat hier al gesit het, en saam wie ek kan bid, en die woning daar binnen kan, en saam wie ek bybelstudie, en saam wie ek leef, vir wie vader wees die belangrijkste in my hele leven is, dat is redig baie daarvan, ek eerlijk, en net ook weer iets daarvoor sê, ek ken baie moeders, wat vader wees geweldig ernstig opneem, geweldig, om te sê dat die persoon een koning is, is onrechtvaardig, omdat, soos ek net ook gesê het oor die hedendaagse leiers, koning soos wie? Met wie moet ek vergelyk om te kan sê, ek is die koning, wat reg regeer, reg lei, en die regte oorlog veg. Oud Testament, denk jy so nie? Jesus,
sal dit nie maak nie. Vader God, is nie regverdig nie. Wie kan aan die standaarde voldoen? Die derde een, het is regtig net onvolledig. Het is onvolledige theologie. Vaderskap word traditioneel mannelijk gesien, ek weet. Maar ek sê nou weer, dikwels is dit juist nie een man in een huishouding wat daar rol speel nie. Maar eindelijk, vrienden, is dit een groepsactiviteit. Vaderskap, soos moederskap, is mense wat, soos ek en jy, wat jongere mense vooral dan nou so lief het, en so op soek is na die rechte voorbeeld, en die rechte leiding, en die rechte wysheid, en om hulle te leer, om die rechte fights te fight, en die oorlog te veg, dat mense soos ek en jy, saam voor die Here buig en sê, U is die koning, lei U ons. Dit is volledig. Vir daai vaderskap sien ek aan, my hele wese. Want dan is het ons voor die geest van die Here wat sê, lei ons. Ons, onder leiding van hom. So. Hier is my oproep rondom hierdie story. In die eerste plek, wees asseblief versigtig vir die versoeking om vaderskap te sien as 'n koningsrol sonder die moontlikheid om foute te maak, sonder room for error. Samuel waarsku daarteen, want die koning mag nie foute maak nie, so wat hy moet doen is hy die hele tyd sterker wees, groter oorlog veg, harder wees op sy mense, want hulle mag toch net nie sien dat die koning foute het nie, en die koning mag nie foute. Pas op daarvoor, vriende, om vaderskap te vergelyk met koningskap, in so'n mate, dat ek en jy nie mag foute maak nie, ons gaan dit nie oorleef nie. Dit is nie Godse verwagting van mens wees nie. Die tweede een, en ek weet ek het waar daar gesê, my moeder dan net iets aanvat, pas op om vaderskap, of wees versigtig om vaderskap, manlik eksklusief te maak. Dit is nie waar in ons land nie, dit was nie waar in my leven nie, en dit is ook nie waar in my gesin nie. Ek sê weer, pas op vir die koningtitel. Dit is een groot vereiste. Vierde ding, Jesus is koning, en in 'n klas van sy eie vir 'n baie goeie rede. Hy is Jesus. En ons kan nie, ons kan sê ons wil soos hy wees, en maak ons meer en meer soos hy, maar gaan nie hy wees nie, vriend. En daarom het ons 'n koning voor wie ons buig, en hoe vinniger ons jong mense, ons kinders, wie jy ook al in jou invloedssfeer het, om te sê, daar is net een koning, en is Jesus, hoe beter vir hulle, hoe beter vir ons. Ons bring hulle in aanbidding voor hier Jesus, op hierdie dag, Vadersdag. Vader God, wat ek precies dieselfde van sê, dat is een goeie rede hoekom hy Vader God is. Hoekom Jesus om Abba Vader noem. Hoekom hy ons leer om hom te aanbid as Vader wat in die hemel is. Wat hy is. Maar in 'n klas van sy eie. Nooit kan enig iemand wat 'n vader skap rol in iemand sy leven speel, God outclass nie. Dit is moontlik nie. Hoe gouer ons saam met hulle voor ons koning buig, hoe beter vir hulle en vir ons. En dan my twee laaste goed. En dis hoekom ek hier wou sit. Ek wil sê, my vriend, my vriendin, as jy die voorreg het, om die vaderskap rol te speel, in iemand se lewe, wil ek saam met jou sê, dis die beste ding in die wêreld. Dit hoef nie jou eie kinders te wees. Wil ek vandag saam met jou sê, kom ons prys die Here, wat hy voor. Tweede ding, as jy so 'n vader het, as jy iemand het wat daai vaderskaprol in jou lewe speel, manlik of vrou, dit maak nie saak nie. Iemand wat jou lief genoeg het, en saam met jou buig voor die koning van alle eeue, en jy wil leer om sy leiding te volg deur sy gees.
wil ek vir jou vraag, prijs die Heere saam met my, want dit is een voorreg. Daar is baie kinders in hierdie land wat het nog nie het nie, baie jong mense wat daar sonder rondloop. Niemand wat hulle nooi om te sê, kom ons buig voor die koning van alle konings nie. So as jy so vader het, ja, dit is Vadersdag, miskien is dit toch tyd, vir die extra drukkie, extra ek het jou lief, die extra prijs die Heere wat jy is in my leven, en miskien self sommer, as jy nou al bykie groter is, jou hande op hom of haar lee, en die Heere vir hulle dank, miskien vandag. Kom ons bid saam. Hier is ons Heere met die gawes en die geleenthede wat hy ons gee. Hier is ons Heere met ons verantwoordelikheid, wat ons so graag dra. Met die voorreg Heere om nie net leiding te ontvang, Heere, en nie net die wonder te gehad het, om groter geword het, in een ruimte met vaderskap, wat ons versorg het, Heere, maar ook die voorreg om dit vir ander te wees. Maar die grootste voorreg in ons hele leven, is dat ons Jesus het as koning, koning per excellence, die enigste koning in ons leven. Dat hy vir ons raad, die spore wil ons loop, wetende Heere, dat niemand is soos hy nie. So vra Heere, dat as daar enig iemand is wat hierna luister, en die las op sy of haar skouer dra, om te probeer perfect wees, wat beleef dat allemaal wat hom of haar as 'n vaderfiguur beleef, dat hy nie, of sy nie in hulle oë mag foute maak nie, dat hy hulle sal release hulle van die verantwoordelikheid, dit is net een te groot las om te dra. En hy het gesê, die las is lig, Heere, jy is sag. Deur hulle Heere, wys hulle weer, dat ons eerder voor hy moet buig. Want hy is die koning. En aan Vader God, hy is ons Vader. Niemand kan met hy kompeteer nie. Sy wat vir ons veilig hou, sy wat ons lei, sy wat ons oorloof vir ons weg. Sy nou weer ons opkyk, Heere, en sê, hierdie is ons Vader, Jesus is ons koning, ons is anders, ons is uitgesoek, uitverkies, en in die oor, perfekte kinders, op wie hy trots is. By die dag, Heere, sê ek baie dankie vir elkeen wat bereid is, die verantwoordelikheid te vat, om leiding te gee, en te verzorg. Maar een besonder dankie, dat hy ons nooit sal laat, en ons eie toelaat, oorlaat, Heere. Ons altyd sal beskerm, en dat die Vader is, wat ons so goed ken, en ons lief het. Sloof jy in Jesus naam.
So op hierdie wonderlijke dag is het my voorreg om vir jou te sê dat ek bid dat die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God onze Vader, die gemeenskap van die Heilige Geest met jou sal wees en bly. Hy het so beloof en hy kom sy beloftes na.